Goeienaand en welkom. Goeienaand, in die bulletin maak Eskom sy planne vir die volgende paar weke bekend. Die oorlog in Oos-Europa oorheers gesprekke op die eerste dag van die G20-beraad in Indonesië. En sommige inwoners van Bloemfontein oorhandig hulle Afrikaanse veghonde aan die DBV, maar ander is skepties. Suid-Afrikaners moet hulle regmaak vir nog maande van kragonderbrekings en donkerte. Dit aangesien groot kapitaalprojekte en herstelwerk na verwagting die beskikbare opwekkingskapasiteit gaan verminder. Eskom het ook tydens sy stelsel-inligtingssessie onthul, hy het nie meer geld vir diesel nie. Dit te midde van die onmiddellike bedanking van die waarnemende bestuurshoof vir opwekking, Rulani Matebula, wat 6 maande gelede aangestel is. Please answer the questions. Eskom sê vir die jaar het hulle so wat 12 miljard rand se diesel gebruik om die oop siklus gasturbines aan te dryf. Die bedryfshoof Jan Oberholse sê daar is nie meer geld om diesel te brand nie. Met Eskom se beplande instandhoudingswerk wat in die feesgety voortgaan, word meer beerkrag verwag. In order to supply the demand of the country, we have to run our open cycle gas turbines, the two stations we have, the one at Gerikwa and the other one at Ankerlag, Mossel Bay and at Atlantis. We have to run it extensively. Oor die volgende paar weke begin Eskom met groot herstelwerkprojekte wat tot meer kragonderbrekings sal lei. Oberholse sê hierdie risikofaktore sal meer as 2300 megawatt se opwekkingskapasiteit uit die stelsel verwyder. If we look at the load shedding that we currently have and what we implement, it is also to address the issue of the financial resources, the scarce financial resources that we have. We do not have money to burn diesel anymore. You know, if you find the municipalities, I've just been saying, owing you 52 billion rand, but on the other side you are forced, to burn diesel while people are owing you money. So you are depleting your cash flows, and this is where we find ourselves at a very, very delicate position. And moving forward, provided we can resolve the issue of cash flow, we will be forced as Eskom to implement load shedding because we do not have the money to burn the diesel at the rate that we have been doing up until now. Eskom sê vanaf 8 Desember sal eenheid 1 van die Koeberg kernkragstasie vir normale instandhouding en hervulling gesluit word. Dit sal sowat 920 megawatt se opwekkingskapasiteit van die nasionale netwerk wegneem. Koeberg wat tot op hede 384 dae van ononderbroke toevoer gelewer het, sal weer tussen Junie en Julie volgende jaar in diens wees. Die Afrika Spoorbedryfvereniging of AREA sê die regering moet derde party toegang bespoedig om vragvervoer te verbeter. Transnet het vanjaar 8 keer force majeure verklaar, wat beteken dat hy nie kontrakte kan nakom nie weens onvoorsiene omstandighede. Die verklaring het aanvoerketings ontwrig en Transnet agterstande vererger. AREA sê 'n ineenstorting van Transnet sal Suid-Afrika se ekonomie 'n reuse slag toedien. Die spoorbedryfvereniging sê die spoornetwerk is die land se ruggraat en mag nie misluk nie. President Cyril Ramaphosa se belofte verlede jaar dat derde partye in April vanjaar toegang sou kry tot spoorvrag het egter nie gebeur nie. AREA meen Transnet se swak vertoning belemmer Suid-Afrika se ekonomiese groei. Ports and rails are vital cogs in South Africa's economic health. Instead, Transnet is holding the economy back unnecessarily. AREA sê die 2 week lange staking van Transnet werknemers verlede maand het die land miljard rand per dag gekos en weer eens die broosheid van die ekonomie blootgelê. Volgens die Gautrain bestuursagentskap vernuweer kabeldiefstal en vandalisme die spoornetwerk. The failure of rolling stock is also due to commuter behavior and the criminal element within the rail system. Copper theft and vandalism immensely affected the rolling stock. Reliability where trains are stripped of cables and in the staging yards.
AREA voer aan dat derde party rolspelers Transnet se las en agterstand kan verlig, maar die regering moet eers sy belofte gestand doen om dit moontlik te maak. Uitspraak is voorbehou in die saak wat die organisasie teen belastingsmisbruik of OUTA teen die ARTO-wetgewing aanhangig gemaak het. OUTA wil hê die konstitusionele hof moet 'n uitspraak deur die Hooggeregshof bekragtig wat die ARTO-wet en die wysigingswet ongrondwetlik verklaar het. ARTO se strafpuntstelsel kan beteken dat motoriste se rybewyse opgeskort of uiteindelik gekanselleer kan word. Die departement van vervoer is onder diegene wat OUTA se aansoek teenstaan. OUTA se regsverteenwoordigers het aangevoer dat die wetgewing provinsiale en munisipale owerhede verhoed om hulle eie verkeersboetes te reguleer. Hulle bevraagteken dit of die regering die vermoë gaan hê om 'n nasionale verkeersreguleringsstelsel te bedryf. With one, judicial process and appeals process to handle the whole country's administration thereof, we believe there are going to be significant problems. And when there are significant problems at a national level and it starts to impact at a local government level. Die regspan van die vervoerdepartement het OUTA se betoog verwerp en sê die wetgewing gaan nie plaaslike wetstoepassers se magte wegneem nie. It is merely assisting to ensure that in as far as compliance with traffic laws is concerned, there is what we call a recourse to make sure that those who continue to infringe laws that are at the local sphere of government are held accountable at the end of the day. Die ARTO-wet maak voorsiening vir die daarstelling van 'n appeltribunaal wat volgens die departement 'n ander tipe regstelsel aan motoriste kan verskaf. Ons gaan voort met die bulletin. Die konsepverklaring van die G20-beraad wat hom op 'n bestendige wêreldekonomie toespits, is reeds deur die media gesien. Hoog op die sakelys, die oorlog in Oos-Europa. Die verklaring veroordeel die oorlog en sê dit vererger swak plekke in die wêreldekonomie. Die amptelike verklaring word eers môre bekend gemaak, maar Rusland wys reeds stande. We must end the war. If the war does not end, it will be difficult for the world to move forward. We should not divide the world into parts. We must not allow the world fall into another Cold War. So is die beraad geopen, maar verdeeldheid is op die oog af onafwendbaar. The single best way to end the acute crisis in food and energy is for Russia to end the senseless war and to respect the UN Charter. And with Russia's foreign minister sitting there, we highlighted both the illegality and barbaric nature of Russia's war, and also the devastating impact it is having on people around the world through higher food and energy prices. Die Oekraïense president Volodymyr Zelensky het die beraad virtueel toegespreek. Hy vra dat wêreldleiers 'n plan om die oorlog stop te sit ondersteun en ook dat die internasionale kernenergieagentskap beheer van die Zaporizhzhia-aanleg in Oekraïne by die Russe oorneem. Die wit olifant in die vertrek is sy Russiese eweknie se afwesigheid by die beraad na bewering om internasionale veroordeling te ontduik. Die minister van buitelandse sake, Sergei Lavrov, woon egter die beraad by. Hy sê die konsepverklaring verdeel die beraad en vra vir 'n meer regverdige verklaring wat alle kante in ag neem. Intussen het FIFA se president die volgende pleidooi aan wêreldleiers gerig in aanloop tot die sokker wêreldbeker later die maand in Qatar. So my plea to all of you is to think on a temporary ceasefire for 1 month for the duration of the World Cup, or at least the implementation of some humanitarian corridors or anything that could lead to the resumption of dialogue as a first step to peace. Afgevaardigdes het tou getrek oor sogenaamde verlies- en skadefinansiering by die COP27 klimaatberaad in Egipte. Ontwikkelende lande probeer reeds jarelank die vergoedingsbeginsel op die saaklys kry, maar is vanjaar die eerste keer ingesluit sedert die eerste COP saamtrek in 1995.
Arm lande het minder nywerheidsaktiwiteite wat bydra tot die planeet se klimaatverknorsing. Tog word hulle juis swaar getref deur klimaatrampe. Dit is die beginsel waarop ontwikkelende lande finansiële hulp vra vir die hantering van verlies en skade. Suid-Afrika se onderhandelingsspan sê die saak verloop met stampe en stote. The finance that you have now is for mitigation and adaptation, and we can point to a number of activities and projects and programs. But loss and damage, nothing. So that is what it is about now. At least in the spoken word, we weren't experiencing backsliding from developed countries. I think we have been concerned that that would be the case. There was strong denial of that in the meeting this morning. Intussen het die Europese Unie afgevaardigde ontken dat die oorlog in Oekraïne en gevolglike Europese energiekrisis die EU laat terugkrabbel op klimaatvoornemens. Europa het hom verbind daartoe om kweekhuisgasuitlatings teen die einde van die dekade met 55% te verminder en heeltemal uit te skakel teen 2050. We are ready to address loss and damage because too many countries cannot shoulder the climate crisis on their own. We need to close the gap on climate finance, including by collectively doubling adaptation finance. Parties that have not delivered need to take responsibility and need to deliver. En Simon Koffie, die minister van onder meer buitelandse sake van die piepklein eilandnasiekie Tuvalu, het 'n treffende pleidooi gelewer. Tuvalu word uiters swaar getref deur stygende seevlakke en gaan volgens voorspellings teen die einde van die eeu onbewoonbaar wees. As our land disappears, we have no choice but to become the world's first digital nation. Our land, our ocean, our culture are the most precious assets of our people. And to keep them safe from harm, no matter what happens in the physical world, we'll move them to the cloud. Islands like this one won't survive rapid temperature increases, rising sea levels and droughts, so we'll recreate them virtually. Piece by piece, we'll preserve our country, provide solace to our people, and remind our children and our grandchildren what our home once was. Koffie het gewaarsku dat sonder dringende optrede die wêreld binnekort by Tuvalu sal moet aansluit as blote digitale weergawe van plekke wat nie meer bestaan nie. Inwoners van Bloemfontein het gemengde gevoelens na 'n oproep deur die Mangaung Metro dat hulle Amerikaanse veghonde aan die dierebeskermingsvereniging moet oorhandig. Dit volg na die gruisame dood van die 8-jarige Olobegeng Mosime die afgelope naweek. Altesaam 49 pitbull terriers is tot dusver aan die DBV gegee. Gister is 35 oorhandig en die res vandag. Altesaam 41 lande, waaronder Spanje, Denemarke en dele van Brasilië, het pitbullhonde verban. Die drukgroep Ban Pitbulls beywer om die ras as troeteldier te verbied. In Bloemfontein het sommige inwoners afgeslaan nadat die metro 'n beroep gedoen het dat die honde opgegee word. Maar ander sê hulle het baie geld bestee om vir hulle geliefde honde te sorg. When we take them to the vet, it's like we take them every over 6 months. We take them to the vet. It's for every dog we must pay $280. It's a lot of money that also. And at the vet, it's only that 5-in-1 that they are giving them. No other things. When the dog is sick, we also take them to the vet, you see. Pitbull-eienaars sê goeie honde word slegte honde as gevolg van slegte eienaars. I'm keeping my dog for security reasons because we are only women here in the house and the dog is for our protection. Die DBV in Bloemfontein sê hy gaan al die pitbullhonde wat aan hom oorhandig is, evalueer. Gister alleen het ons alreeds 35 pitbullhonde ingekry. Vandag tot op hierdie oomblik het die 14 al ingekom, maar die fone hou aan lei en ek glo teen vanmiddag sal ons ook omtrent 35 na 40 honde ingekry het. Wat gaan gebeur met hierdie honde na die tyd? Ons het 'n veearts wat na die honde kyk en ook 'n dierewelsyns persoon wat na hulle gedrag gaan kyk en uit daardie verslag sal ons daarmee deel. Die 8-jarige Olebogeng word na verwagting later die week begrawe. En nou vir 'n kort oorsig van die dag se markaanwysers. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verstewig teen 'n swakker Amerikaanse dollar. Die plaaslike eenheid het wel veld verloor teen die Britse pond en euro.
Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit met sterker mynbou en nywerheidsaandele wat opgeweeg het teen verliese in finansiële aandele. Goud en platinum was duurder teen die sluiting van die JSE en Brent-olie se pryse teruggesak weens 'n oënskynlike daling in aanvraag. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember meesal gedaal. Witmielies kos R5.164 per ton, dit is R85 minder. Koring se prys was R6.806 per ton, R98 minder. Sonneblom was R11.894 of R5 per ton meer. En soja kos R212 minder op R10.250 per ton. Goeienaand en welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag gaan betref, enkele buie en donderbuie kan verwag word in dele van Kaapstad, Noord-Kaap en Noordwes. Verspreide buie en donderbuie kan verwag word in gedeeltes van die Vrystaat, Noord-Kaap, asook in die grootste gedeelte van die Oos-Kaap. 'n Koue front beweeg oor deur die weste. Wat môre aan betref, 60% kans vir reën kan verwag word in dele van die Oos-Kaap, Lesotho, Vrystaat, asook in dele van KwaZulu-Natal. Andersins enkele buie oor die grootste gedeelte van die land. Lig tot matige wind kan ook verwag word kuslangs asook in die binneland. Daar is 'n waarskuwing uitgereik deur die Afrikaanse weerdiens vir ewige buie in dele van die Oos-Kaap. Asook 'n waarskuwing vir môre vir ewige buie in dele van KwaZulu-Natal. Die toestande is bevorderlik vir die ontstaan van weg- of veldbrande in die Noord-Kaap. Ewige buie, wees asseblief versigtig want dit kan lei tot plaaslike oorstromings in nedersettings. Die minimum en maximum temperature Gauteng, 'n warme dag in Gauteng, Pretoria bereik 'n maksimum van 28, Johannesburg 26, Vereniging 27, Limpopo gedeeltelik bewolk tot bewolk, Messina bereik 'n maksimum van 28, Mokopane 27. Dan beweeg ons oor na Mpumalanga, gedeeltelik bewolkte dag in hierdie provinsies, Skukuza bereik 'n maksimum van 36, Ermelo 29, Standerton 13. Kuslangs verspreide buie en donderbuie kan verwag word in KwaZulu-Natal, Kokstad bereik 'n maksimum van 25, Durban en Richards Bay 24. In die Oos-Kaap verspreide buie en donderbuie kan verwag word in die noordelike gedeelte van hierdie provinsie. Graafrenet bereik 'n maksimum van 30, Oos-London 22, Volomore 13-28. Dan beweeg ons na die Wes-Kaap, gedeeltelik bewolkte dag in die grootste gedeelte van die provinsie met enkele buie en donderbuie kuslangs. Kaapstad 20, Beaufortwes 28 en Oudtshoorn 14-27. Noord-Kaap gedeeltelik bewolk tot bewolk, warme dag in die provinsie Appington bereik 'n maks van 33, De Aar 30. Terug na die binneland, Vrystaat gedeeltelik bewolk met verspreide buie en donderbuie in die oostelike gedeelte. Bloemfontein bereik 'n maksimum van 30, Botawil 29. Dan laastens Noordwes, gedeeltelik bewolkte dag in hierdie provinsie. Rustenburg bereik 'n maksimum van 30, Dahoeng en Tosca bereik 'n maksimum van 24, van 34 eerder en Vryburg 33. Dit is in al van ons hier by die Veersentrum. Geniet die aand.